Psalm 145. Een loflied van David. O my God, o koning, ek wil u verhoog en u naam loof vir ewig en altyd. Elke dag wil ek u loof en u naam prys vir ewig en altyd. Die Heere is groot en baie lofwaardig, en sy grootheid is ondeurgrondelik. Die een geslag prys u werke by die ander, en hulle verkondig u magtige dade. Ek wil spreek van die glans van u heerlike majesteit en van u wonderbare dade. En hulle sal spreek van die krag van u vreeslike dade en u grootheid wil ek vertel. Hulle sal die gedagtenis van u grote goedheid laat uitstroom en jubel oor u geregtigheid. Genadig en barmhartig is die Heere, lankmoedig en groot van goedertierenheid. Die Heere is vir almal goed, en sy barmhartighede is oor al sy werke. Al u werke loof u, o Heere, en u gunsgenote prys u. Hulle maak melding van die heerlikheid van u koninkryk en spreek van u mag, om aan die mensekinders sy magtige dade bekend te maak en die glansryke heerlikheid van sy koninkryk. U koninkryk is 'n koninkryk van alle eeuwe, en u heerskappy duur deur al die geslagte. Die Heere ondersteun almal wat val, en hy rig almal op wat neergebo is. Die oë van almal wag op u, en u gee hulle hul spys op die regte tyd. U maak u hand oop en versadig alles wat lewe met welbeha. Die Heere is regverdig in al sy weë en goedgunstig in al sy werke. Die Heere is naby almal wat hom aanroep, almal wat hom aanroep in waarheid. Hy vervul die wens van die wat hom vrees, en hy hoor hul hulp geroep en verlos hulle. Die Heere bewaar almal wat hom liefhet, maar hy verdelg al die goddelose. My mond sal die lof van die Heere uitspreek en laat alle vlees sy heilige naam loof vir ewig en altyd.